Vrijdag 16 juni 2023. En ja, ek sit hier en ek smile. My BRICS-merke is besig om roodwalms te laat trek op die paaie. En dis reg. As ek so deur al die kommentare op die video's kyk, dan lees ek een ding baie goed raak. Helse klomp mense is besig om te begin dink. Besig om te begin vraag. Ek vra die vraag, en ek vra julle moet dink. En dis al wat ek doen. Ja, hier is nou ouens wat my aanval oor goed, ek gaan nog 'n later video oor dit maak oor. Maar, ek vra vanoggend, hierdie is een van my regte, what a fuck momente. En my vraag is, waar is die vechters? Jy weet, al die ouens wat so die social media vol lê, en die plekke vol lê, en speeches maak, en buitenlandse missions aanvat en so, en veg vir ons regte. Waar is hulle nou? Waar is hulle vandag? Ek is nie 'n oud generaal of 'n kolonel of 'n majoor of 'n sergeant of 'n ding nie. Ek is niks met daai goed te doen nie. Maar ek was my lewe lank 'n fanatiese speler van strategiese speletjies. Strategy games. Ek was mal oor daai goed. En ek het my kinders ook. My kinders was baie klein toe hulle elkeen hulle eie rekenaar gehad, maar ek het een groot ding gehad. Ek het donder seker gemaak wat se games hulle speel en ek het al die tyd strategy games hulle gegee, al die tyd. En deur hulle jare toe hulle opgegroei het, kon ek sien dat die kinders neefs en niggies en goed so oor mekaar as ek kon sien my kinders is anders. In sekere opsigte was dit baie duidelik. Want daai strategiese speletjies het hulle geleer. As jy nou vat 'n game soos Civilization, het hulle geleer. Jy kan 200 jaar BC 'n decision op daai map maak. Wat 500 jaar later terugspring jy in die gat byt. En gaan beteken dat jy verloor die game. Dis wat ek hulle geleer het. Dade het gevolge. Maar nou sit ons met 'n situasie. Vir jare, ag, vir so lank as wat ek amptelik verstand het, is hierdie rassisme ding. Daai raskaart, hoor jy, so hy's gespeel. Die Weste het daai kaart gebruik om ons regering, ons Suid-Afrikaanse wit regering plat te trek. Rassisme, menseregte. Daai. En as jy mooi gaan kyk reg oor die aarde, oralsters waar die Weste, veral die Amerikaners, as hulle in haar land wil kakster, dan begin hulle met daai ding van human rights. Dat speel hulle om daai kaart. Flariat. Nou vraag ek vanoggend, waar is ons sogenaamde vechters vir ons regte? Dit is onomwonde so. Die werklike oorlog wat vandag aan die gang is, is BRICS teen die G7. Dis die oorlog. Dis waar die geveg is. Dis die front. Dis die slagveld. Nou hierdie ouens, wat nou vir jare ons lot gaan beklaai by die VVO en by die Human Rights Councils en by Jesum, jylle weet waar het hulle oor ons gaan heil en klaar. En hulle kom nêrens nie. Hier is nou vir hulle 'n gulde geleentheid. BRICS is helse important vir Rusland en vir China. Albei daai het moerse groot planne met BRICS. Moerse groot planne. En BRICS is die ding wat hulle gaan gebruik om die Weste se magsgreep op die wêreld te verpletter mee. En hy doen dit klaar. Hulle vat die dollar. Gaddafi het man alleen die dollar probeer aanvat, toe vrek hy. Saddam dieselfde, toe vrek hy. En die Russe en die Chinese het dit gesien. Sê, o ja, ok. My moet ons 'n bende kry. Toe begin hulle hierdie BRICS-bende. En hy baie stadig begin. En Suid-Afrika is deel van daai bende, die oorspronklike vyf. En Suid-Afrika, heidiglik, vandag, beklee 'n posisie op die wêreldkaart. Nie by die wêreldkaart nie, om die wêreldse tafel, waar die diknekke by mekaar kom.
hulle het 'n seat by daai tafel. Hoekom het hulle 'n seat daar by daai tafel? Want Rusland en China en Suid-Afrika en BRICS ingetrek ter wille van die Kaapse seeroute en vir niks anders nie, man. Nie my kom kak vertel van die minerale en al daai goed nie. Hulle weet daai minerale is veilig al onder die grond. Gaan kyk maar net wat gaan in die Kongo. Die Kongo is in chaos en wanorde en wat, maar die minerale vlieg uit oor. Nou sit ons hier met 'n interessante storie. Hierdie ANC het ons gebliksem met rassistiese wette oor. BEE en alles. Nou wil hulle ons bedonder met die water oor ons ras. Hulle wil ons grondvat oor ons ras. Hulle wil jou werksplek bestuur dat jy mag nie minderhede aanstel nie. Boere, word wakker. Daar is vir julle 'n nuclear weapon om te gebruik. Die weste gaan hom in any case gebruik, maar spring die weste voor. Dink aan hierdie headline. BRICS promotes violation of human rights. BRICS. Dis wat hulle gaan sê. BRICS bevorder rassisme. Dis wat hulle gaan sê. Nie die ANC bevorder rassisme nie. BRICS bevorder rassisme. En daarmee smeer hulle almal. Vir Putin, vir Xi, vir Modi, almal. Plus hierdie ander helse klomp ouens wat nou wil inkom in BRICS. Hier is julle kans, manne. Ry daai wa, laat sy wiele afbliksem. Kry daai boodskap uit. BRICS bevorder rassisme. En dan gee julle die voorbeelde van wat hulle met ons doen. Al die voorbeelde wat julle nou so gaan gee het vir die VVO en vir human rights en vir al die. Sit dit op die tafel en sê, dis wat BRICS bevorder. Jesse manne, ek is 'n ou balie man, heerlikheid man. Waar is daai vegters nou? Maar ek het 'n bestelling om te maak wat 'n klomp mense die bliksem in gaan maak. Al hierdie bendes, wat die Afrikaners ja, by mekaar trek vir dit en dat met al hulle kakstories, julle weet wat is hulle stories. Vra vir jouself af, wat maak jou bende? Is hulle aan die slaap? Hoekom gryp hulle nie hierdie rassisme bal en hardloop met hom nie? Ek sê vir jou vandag, as dit die headline slaan, BRICS bevorder rassisme, die kanse is donders goed. Ek put in my telefoon optel en vir Cyril bel. Hom sê, luister bal, daai kak stop nou en sê dieselfde. En jy waarskynlik Modi ook. Moenie nou hierdie kans verspeel nie. Bliksem die ANC met 'n hamer wat hulle vir julle in julle hande sit. Ek doen my deel hoor. Niemand moet nou vingers aan my wys nie. Ek doen my deel. Ek probeer my bes. Maar waar is solidariteit? Waar is Afriforum? Hulle het die masjinerie. Waar is die VF+? Hulle het die masjinerie. Manne, as hy per in hierdie bal vat en jolf hy, dan moet julle begin vra, vir watter span speel hulle regtig? Al wat ek sê, dankie oor. Dank. Dis 'n goeie kans om die ANC te wetter met daai selfde hamer, wat die weste al vir jare teen lande gebruik. Maar nou kan julle hulle moer en BRICS smeer. Moenie die ANC aanvat nie. Vat BRICS aan. Dis wat jy moet doen. Want BRICS is te belangrik vir Putin en vir Xi om toe te laat dat 'n rassistiese terroriste beweging al hulle planne in die wiele ry. Dink daaroor. Share hierdie ding. Like hom. Ek sê dankie vir julle ondersteuning.